Goeiedag jullie. Ek gesels vandag met jullie oor die verkyker. Die vorige speelding wat ek getrek het uit Thomas se verlore speelgoedhouer uit. Interessantheid oor 'n verkyker is dat dit reeds in 1825 uitgevind is deur J.P. Lemaire. Maar 'n verkyker vat my altyd terug na een spesifieke situasie toe. Dit vat my terug na die wildtuin toe ek as kind saam met my pa en ma en sissie in die motor gery het. En dan altyd as ons 'n leeu of 'n luiperd gesien het, was daar altyd 'n bekleierery oor wie mag met die verkyker kyk, want daardie persoon kon altyd beter sien. Jy weet mos daai leeu wat net so tussen die gras lê en jy sien omtrent net sy oortjies beweeg. Die persoon met die verkyker kon altyd vir die ander vertel wat hy sien. Wat het dit met die Bybel te doen? Daar is 'n gedeelte in die Bybel wat spesifiek nogal na mense se uitkyk op die lewe verwys. En dit is toevallig ook spioene gewees. Nou in die meeste verhale wat 'n mens deesdae op TV sien, sal 'n spioen altyd 'n verkyker ook by hom hê. Maar dit gaan oor die meerderheid en die minderheidsverslag wat ons kry in Numeri 13 en 14. Daar's 'n klomp verspieders uitgestuur, spioene, en die meeste van hulle het nadat hulle die mense in die land Kanaan gesien het, gesê, dis 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak. Hulle het geskrik vir hierdie groot mense en hulle het ook gesê dat ons vir hulle so springkane is, hulle sal ons vertrap. En dan kom daar twee verspieders terug, Joshua en Caleb. En hulle sê, dis 'n buitengewoon goeie land. Die Here wil, sal hy die land vir ons gee. Hoe kan mense wat na dieselfde situasie gekyk het, dit verskillend sien? Ek dink dit gebeur gereeld vandag. Ons kry optimiste, optimisme en pessimisme. Ons kry mense wat net anders na werklik kyk en dan kry natuurlik nog realiste ook. Maar beteken dit dan dat ons vir onsself jok as ons dit anders sien? Nee. My werklikheid word net beïnvloed met die bril waarna ek kyk. As ek van die huis van die werk afkom en ek het 'n slegte dag by die werk gehad en my kinders speel en hulle wil met my speel, dan is ek baie keer negatief omdat hulle my irriteer. Maar is dit omdat hulle negatief is? Nee, ander keer sal ek van die werk afkom en ek is opgewek en het goed gegaan en hulle sal vir my so oulik wees as hulle so wil speel. Hoekom? Dis die filter, die bril of die lens waardeur ek kyk wat dit beïnvloed. Ek dink ons moet vir 'n slaggie net weer deur die lens van die Heilige Gees na die wêreld kyk. Te midde van ons situasies kan ons partykeer as ons deur die regte lens kyk, deur God se lens, net 'n bietjie verder kyk om die beeld van die verkyker te gebruik. Sodat ons sy toekoms, sy beloftes vir ons raak sien. Beloftes van sy teenwoordigheid in ons lewens, te midde van wat ook al omgaan, te midde van die omstandighede, die hartseer, die teëspoed, die probleme. 'n God wat ons nie alleen sal laat nie. En as ons so na die toekoms kyk, so na ons omstandighede kyk, kan ons dalk ook die minderheidsverslag voorlê van dit is 'n buitengewoon goeie land. As God dit wil, sal ons daar in sy teenwoordigheid kan lewe. Mag jy in jou omstandighede die regte lens opsit, die lens van die Heilige Gees, sodat jy oë van geloof sal hê en ver genoeg kan kyk sodat jy ook God se toekoms vir jou en vir my kan raak sien. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Heer, ons wil vanoggend vra dat U ons oë van geloof sal gee deur die Heilige Gees, sodat ons net bietjie verder as ons situasie kan kyk. Nie onsself vaskyk teen ons situasie nie, maar dat ons die toekoms vir elkeen van ons kan raak sien. 'n toekoms waar U altyd teenwoordig is.
Here, wil U gee dat ons U sal raak sien in ons lewens. U wat vir ons omgee, wat ons versorg, en U wat ons lei op hierdie pad, selfs deur die dood heen. Dankie Here, dat ons met hierdie oë van geloof verder kan sien as die mense rondom ons. En dat ons met hierdie oë van geloof, hierdie lense van die Heilige Gees, altyd U beloftes sal raak sien. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Hy wat vir ons 'n ander uitkyk op die toekoms gegee het. Amen. Soos dit dan nou gewoonte is, gaan ek die volgende speelding trek uit Thomas se verlore speelgoedhouer uit en ek gaan my hand indruk en ek hoopelik vat ek bietjie van hierdie groot goed hierbo wat al die ander kleins goed belemmer en ek trek iets en ja, as ek het reg onthou is hierdie 'n Mario Brother. Dis 'n Mario Brother, dis 'n speelding wat in 'n speelietjie wat jy altyd gespeel het toe ek as kind was. Het ons altyd hierdie Mario Brothers gespeel. Maar kom ons gesels dan volgende week oor Mario Brother. Hy is 'n bekende figuur in die speelietjies wêreld. Tot 'n volgende keer.